Daar sê, dis vir Mielie FM 'n groot voorreg om vanoggend vir Peer van Pletsen hier by ons te verwelkom. Peer, môre, en hoe gaan dit met jou? Ag, goed, dankie. Ja. Nee, gesondheid is nou seker ouderdom begin ou dadelik met die gesondheid. Die gesondheid hou nog. Dit hou nog, ja. Nee, met die genade van die Here is ek voel ek vandag 'n bietjie beter. Ek het nou voedselvergiftiging of iets gehad die laaste 2-3 dae. So toe was dit nou regtig nie lekker nie. Ai, ja, dit is op beste van tye nie pret om dit te hê nie. Peer, kom ons begin voor. Vertel bietjie vir ons luisteraars, waar is jy gebore, waar het jy groot geword, skool gegaan, al die tipe van dinge. Ja, dis 'n kort verhaal, want ek bedoel, dit is 'n baie kort storie, wat ek is gebore in Stilfontein. Wel, ek is gebore in Klerksdorp. Stilfontein het in 1952 nog nie klinieke en sulke dinge gehad nie. En so ek is gebore in Klerksdorp, hele leeftyd hoërskool alles gedoen in Stilfontein. En toe het ek op Potch gaan swat. Hulle het toe nog 'n drama departement gehad wat was ook maar nou nie so ver van Stilfontein af nie, maar 'n halfuur se ry. Ja. En later het ek op Potch gaan bly in 'n woonstel. En toe het ek ja, en dit was my grootwordjare. Toe het ek direk vanaf Potch is ek Kruik toe. Onthou die ou Kaapland uitvoeringskunste in die Nico Malan wat nou die Artscape is. OK, ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Yes. Kom ons doen gou-gou 'n paar vinnige vrae. Jy sê net wat pas die beste by jou. Ja. Online shop of winkel toe gaan? Maar ek het nie die begin van jou vraag gehoor nie. Gaan ek? Online shopping of gaan jy winkel toe? O, nee, my wonderlike lieflike vrou doen ons shopping. Ek het jare al opgehou met shopping, want toe Sevenaar in sy heyday was, toe kon ek nie in 'n mall of so loop nie. En nie dat jy oorval word nie, maar enige intrusion, ek is maar 'n stil ou. Ja ja. Ek wil nie koetjies en koffies en sulke, ek sukkel om dit te praat. So nee, my vrou gaan shop. Ons bly naby aan twee winkels hier letterlik om die hoek van ons. Nou ja, toe. Reën of sonskyn daar? Hier in Kleinmond. Kan jy dit glo? Dit het so 1 uur gisteraand liggies begin reën en ek dink dit klaar nou eers op. Ons is mal oor reën. OK. As jy moet iewers heen gaan, ook weer eens hang dit seker maar af, maar wat verkies jy? Om te ry na 'n vertoning toe of om te vlieg? Ek sal 10 teen 1 ry verkies, want die vlieg is so flippend duur. Maar ons voertuie is nou nie so dat ek die hele tyd lang trips wil doen nie. So as ons moet Joburg toe of Pretoria toe gaan of Durban of waar ook al, is maar net nou en dan Joburg toe, want my kinders is nog daar. Dan is dit vlieg. Nou sê vir my, as jy nou rustig is by die huis en so aan, musiek of stilte? Stilte verkies ek, en wat ek doen, Bybelstudie non-stop. Ek is absoluut mal oor Bybelstudie. So dis nie vir my lekker om nie by my huis te wees nie. Ek was nou vir 3 weke in die Kaap, moes ek in 'n gastehuis bly, want ek het daar geskiet aan Suidooster. En dis vir my glad nie meer lekker nie. Ek wil my boeke om my hê, ek wil my couch hê, my, jy weet. So nee, ek luister al vir jare omtrent net musiek in die kar. Daar sê. Verder doen ek my Bybelstudie. Kos maak of wegneem etes? Nee, kos maak. Nee, ons eet gesond. Ek het 'n baie sensitiewe maag, so ons eet gesond. Daar sê. Sê vir my, na aanleiding van wat jy net nou gesê het, neem ek aan as jy moet kies tussen uitgaan of tuis bly, is tuis bly seker die een. Die ene, beslis, uit en uit. Daar sê, braai of potjie kos? Nie een van die twee nie. O, okay. Ons is lief vir braai kos. Maar ek is nie 'n goeie braaier nie. En nee, ek weet nie of ek al ooit, ek het al in my lewe potjie kos gemaak en dit was blerrie lekker. Maar nee, ons ja. Ons eet low level gesond. Daar sê. Okay, pineapple op 'n pizza, ja of nee? Ja. Verseker. Ja. Daar sê. Peer, as jy As 'n mens kyk na jou resume of wat jy dit ook al wil noem, dis ellelange goed waaraan jy in jou lewe al gespeel het. So een keer om die son, die Byl projek, Dina, die boekklub, dit gaan net aan en aan en aan. Wat onthou jy? Nee, kom ons gaan dalk eers terug na die beginjare. Jy het gesê jy was by Kruik begin. Was dit met toneelspel gewees? Totally. Ja, daar was toe nog die TV nie. Dis in early 70s. Ja. TV het eers in 76 gekom. Ja. Ja, nee, verhoogwerk. Jy het nou die naam wat jy als daar genoem het, het nie een verhoogstukke ingetel nie. Ek het vir 30 jaar net verhoogwerk gedoen. Met hier en daar 'n televisie of 'n filmpie verskyn. Ja. Ek sien hulle sê hierso nou toevallig jy het in oor die 100 produksies opgetree waarvan plus minus 35 die hoofrolle was, maar hulle sê nou nie die teaterproduksies nie. Het jy by al vier die destydse streeksrade gewerk, Peer? Ja, daai sin daar is juis teater. Dis net teater. Ek dink daar's 'n heading bo dit. Nee, ek was by Kruik. Toe gaan ek terug toe as akteur. Die Vaalse Raad vir Uitvoerende Kunste daar in die Staatsteater. Toe van daar af is ek Soekhofs toe in die Bloemfontein. Daar het ek toe artistieke direkteur geword. En toe is ek terug toe as artistieke direkteur en daar was ek toe vir 'n dekade. OK. En Maar ons het van ons produksies geneem na Durban toe. Maar ek het nooit permanent vir hulle gewerk nie. Ja. Peer, van die teaterstukke wat jy gedoen het, iets wat vir jou uitgestaan het, iets wat jy onthou wat dalk vir jou lekker was of wat 'n groot uitdaging was? Joe, nee, dis maar ja, daar was groot toneelstukke, daar was kleiner projekte. Dis maar moeilik om uit te sonder. Daar was ja, ek dink Ampie by die opening van die Staatsteater was tog hulle uitdaging, want jy weet, almal het Marius Weyers gesien. Transvaal, en hier onder in die Kaap was dit Mees Eksteen. En so maar ook later jare wat regisseur aanbetref, ek het baie regie ook gedoen. Was een van my groot liefdes was die groot produksie, die West End produksie van Buddy Holly, The Buddy Holly Story. Oh ja. En jy's natuurlik 'n uitmuntende drumspeler ook, nê? Nee? Ja, dit was my vroeë hoërskooljare en so, ek het maar Vrydag en Saterdagaande gespeel in nightclubs daar naby Stilfontein en Klerksdorp en Potchefstroom. Maar ek het dit natuurlik nou moes opgee toe ek nou voltydse toneelspeler geword het. Ja. Maar my seun het toe my dromme geërf, Peach, en hy het toe wel in my oë baie groot drummer geword. Maar nou is hy meer die voorsanger van sy eie band, ja. Sê vir my, kry jy dan so af en toe nog 'n kans om bietjie drom te slaan? Nee, as ek by hom kom, hy het 'n musiekkamer daar in sy huis in Joburg. Dan sal ek sy drumstel daar speel en ook hy het nou deesdae my ou Ludwig dromme opgestel in sy drumkamer. So my ou stel staan presies soos wat ek hom altyd opgestel het, nou wat 40 jaar later. So ek was nog nie weer by hom nie, maar dan sal ek beslis dromme speel daar. Daar sê. Maar As hier is ons niks om op. Kyk na jou televisierolle, uit die aard van die saak, dink ek meeste van die mense onthou jou maar as oubaas in Sewende Laan. Ja, kyk, dit was 17 en 'n half jaar. So ek was in baie huise en ons het, weet, miljoene mense het na Sewende Laan gekyk. Die tweede een was ook nie Snorkie. Ja, wat net so bekend is. Ja, dit was nou nie so lank nie en ons was nie so baie op die lig nie en daar was ook twee movies. Maar mense kyk ook nie Snorkie weer en weer. Hulle het almal gerekord. So nou en dan as ek in die straat loop of so, wat ek vermy, maar dan sal jy nog hoor iemand sal miskien nou en dan Spike skree. Meeste van die tyd is dit maar Septimus of Septimus, ag Iets in Seppi. Of Oubaas of iets in daai lyn. Oubie. Yes. Oubie. Aha. Baie ou. Ja. Pierre, sê vir my, mees onlangse werk, dink ek die een wat ek nou spesifiek jou in sien huidiglik is Een keer om die son. Was dit 'n lekker ene gewees? Yes, ek het baie lekker geskiet. Ons het nou kort geskiet aan Een keer om die son nommer 2. Ja, en dis hy wat huidiglik wys. O. Yes. O, is dit al op? Ja, hy is al aan die gang. Okay. Ja, dit, en ek het in Tuiskoms 1 gespeel en Woensdag volgende week begin ek aan Tuiskoms 2. Ons skiet daar in Wildernis. Okay. Terug en dan kom Kaap toe. En ek was nou vir 3 weke, soos ek reeds gesê het, by Suidooster. Hier in die Kaap, so ja, verder. So, oor Suidooster kan jy seker nou nie veel sê nie, want hy is verseker, ek kan nie dink dat ek jou al in Suidooster gesien het nie. Nee, ek het daar begin 3 weke gelede en toe geëindig weer. Yes. Ek doen net 'n klein maar die werk is skaars. Ja. Nee, ek weet. Julle regering help nie, die ons en gevolg is geld is skaars, want ons kry nie tantieme nie. Ek dink ons is omtrent die enigste land wat 'n lewende televisiebedryf het wat geen tantieme verskaf. Daar's nie wetgewing vir tantieme vir ons actors nie. So hulle kan ook die Snorkie en Sewende Laan en films waarna ek was uitbuit tot in China en Japan as hulle wil, maar ons kry niks. Jy kry nie 'n sent daarvoor nie. So as jy nie vandag op stel is nie, dan kry jy nie 'n inkomste nie. Nee, en daar's ander regeringsbesluite wat maak dat internasionale mense nie eintlik meer Kaap toe kom om goed te skiet nie. Ja. Weet jy nou en dan 'n internasionale advertensie kry. Yes. Dan is dit fantasties, because daai ouens betaal. Nee, verseker. Dat word so getax. Hulle gaan skiet die goed liewer maar weer in Los Angeles of iewers, jy weet. Nee, en hulle maak het, soos jy sê, net dood eenvoudig onmoontlik vir hulle om te kom. Pierre, jy het net nou genoem, julle bly huidiglik op Kleinmond, jy en Sandra, nee. That's reg. En, en ons 2 honde. Is dit? En, maar gesondheid en so aangewys, gaan dit goed met julle twee? O ja, nee, ons gaan goed aan. Ek is 73, so ja. Ek voel nog altyd in my kop ek is early 40s, maar in die spieël en in elke beweging wat 'n ou doen, weet jy, skree jou liggaam vir jou, nee, jy is 73, bel. Ek kan nog nie eintlik gewoond raak aan die feit dat ek so oud is nie, maar wel nie eintlik so oud nie. Ek dink as jy is eers regtig so oud as jy praat van 80s, maar die liggaam, jy weet, die heup is 'n bietjie seer, my knie is seer as ek trappe klim. Daai tipe van goed en mens ja, maar ons is geseënd. Ja, baie dankie. Nee, dit is so. Hulle sê mos party daar dink jy of jy voel 21 en dan sê jou lyf vir jou die volgende oggend asseblief moet dit net nooit weer doen nie. Ja, nee, my lyf wag nie vir die volgende oggend nie. Hy sê dit binne 5 minute vir my. Hy praat gou-gou met jou. Pierre, baie dankie vir die lekker gesels vandag. En sterkte voorkant toe en ons hoop daar gaan nog heel wat werk jou kant toe kom. En ja, dat jy yes. Nee, ek moet vir jou sê, verder werk ek en Sandra hard aan my worsproduk. Aha. Ek het 'n Peer van Pletsen se bobaas boerewors. Ons kon nou nie die woord oubaas gebruik nie. Toe besluit ons nou maar bobaas. Ja. Wat Spar bemark dit hier in die Wes-Kaap. Nou ja, toe. So, dan moet ons hom net kry dat hulle hom die hele land vol kan bemark. Ja, wat is jou uitsaai, waar is jy gesetel? Ons is in Bloemfontein. Mielie FM is in Bloemfontein. Of course, ja, my agent het so iets genoem. Ja, yes. Okay, wel. So, ek was daar vir 4-5 jaar en ek het dit baie geniet. Ja. My Bloemfontein jare was van my lekkerste jare uit. Nee, verseker. Okay, nou maar goed.